Graad 7 is klaar. My kind is actually klaar met laerskool. Sy moet nog net eksamen skryf, dan is sy klaar. Maar toe laat dit my nogal dink aan die matrieks van hierdie jaar. Wat nou of enige ander matrieks wat nou klaar is met hulle hoërskoolloopbaan. Klaar is en hulle het nie 'n idee wat hulle wil doen nie. Hulle weet nie of hulle wil gaan swat of hulle het nie geld om te gaan swat nie of hulle het nie ingekom om te gaan swat nie. En nou die beste is, kom ons gaan oorsee. Vat 'n gap jaar of kry die eerste beste werk wat jy het, want jy moet 'n salaris verdien. Nou as jy my nie ken nie, my naam is Gina. En 'n paar jaar terug, lank terug, was ek ook daar, want ek so graag 'n lugwaardin gewou geword het. Maar dinge het toe nou nie so uitgewerk nie. Ek het wel gewerk by 'n lugredery, maar ek kon toe nou nie aangegaan het nie, want die plek het bankrot gespeel. En my ma het vir my gesê, jy beter 'n werk kry, anders kom jy terug huis toe. Kry ek toe nou 'n werk in corporate en ek was vasgevang in corporate vir 25 jaar. 6 maande terug het ek my journey as 'n digitale bemarker begin. Ek is vry. Ek werk van die huis af. Ek het meer tyd saam met my gesin. Ek is daar vir my kind. My kind het vandag haar graad 7 seremonie gehad, kloklei seremonie, en dit was 'n belewenis om daar te kon gewees het. En ek het nie nodig gehad om terug te rush kantoor toe of toestemming te vra nie. As jy daar is en jy weet nie wat jy met jou lewe wil maak nie, reik uit na my toe. Sê vir my, "Gina, hoorie, help," dan help ek jou. En dan kan jy jou eie aanlyn besigheid begin en in dollars verdien van Suid-Afrika af. Ek hoop ek hoor van jou.